Liewe vriende, nadat Jesus onderrig gegee het oor liefdadigheid, hoe ons moet gee, gaan hy spontaan voort na die onderwerp van gebed en in Matteus 6 van vers 5 af lees ons: "Wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die gefynstes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en bid om deur die mense gesien te word. Voorwaar, voorwaar Ek sê vir julle dat hulle hul hy loon weghet. Nou Jesus probeer nie hier vir ons leer dat ons nie aan openbare gebed, soos byvoorbeeld by, by bidure, moet deelneem nie, maar dat ons motief nooit moet wees om deur mense gesien te word en geëer te word wanneer ons bid nie. Hy sê in vers 6: "Wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer. Sluit jou deur." En bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Hy sal jou in die openbaar beloon. As jy bid, gebruik nie 'n eydele herhaling van woorde soos die heidene nie. Moenie probeer om woorde op te stapel en dit baie indrukwekkend te laat klink nie want hulle dink dat hulle deur hulle baie woorde verhoor sal word moet dan nie soos hulle word nie want julle Vader weet wat julle nodig het voordat julle hom vra dan kom Jesus in vers 9 met die woorde en hy sê so moet julle dan bid en die Griekse woordjie vir so is houtos wat beteken in which way you ought to pray Op hierdie manier behoort jy hulle te bid. So die Onse Vader is 'n riglyn, dis 'n model waarvolgens ons kan bid. In hier sien ons al die elemente van gebed. Hy begin met die woorde Onse Vader. En dit dui aan dat daar is 'n persoonlike verhouding met God een met ander kinders van die Here. Hy is ons gemeenskaplike Vader, ons hemelse Vader. Ons is waarlik in Hom, broers en susters van mekaar. En daarom kan ons bid, Onse Vader. Want die woorde wat in die hemel is, ons kan U nie sien nie. Ons weet van U deur dit wat die Bybel aan ons openbaar en daarom kom ons in gebed na U toe deur geloof. So hier het ons die element van geloof. Laat U naam geheilig word, openbaar aan ons die element van aanbidding. Ons verwonder ons oor U, die onbeskryflike, majestueuse, groot en heerlike God, en ons aanbidding kom uit ons harte uit. Ons het die begeerte dat U groot en wonderlike naam geheilig moet word. In die woorde laat U koninkryk kom vind ons die element van verwagting. Daar is 'n lewende verwagting in ons harte dat u koninkryk gaan kom, ja, dat u wederkoms gaan plaasvind en dat u u koninkryk op hierdie aarde gaan kom oprig. En intussen elke mens wat in geloof met God versoen word deur Jesus se bloed word by die koninkryk bygevoeg. So u koninkryk word ook uitgebrei in die tyd waarin ons lewe en o ons het hierdie verwagting van u dat u koninkryk sal kom. Laat u wil geskied soos in die hemel so ook op die aarde. Hier het ons die element van onderworpenheid. Onse Vader, die aarde waarop ons woon word toenemend goddeloos en verval in duisternis. En ons het so 'n begeerte om ons aan U te onderwerp, ja, dat U wil op hierdie aarde moet geskied soos wat dit ook in die hemel plaasvind. Vir ons vandag ons daaglikse brood. En hier het ons die element van voorbidding vir onsself persoonlik ook vir mense om ons. So ons kan sien ons kan met ons behoeftes en dit wat ons nodig het na die Here vlug. Maar vriende, dit is so duidelik dat ons gebede nie daardeur oorheers moet word nie. Nee, ons kan nie dat ons behoeftes alles oorheers nie. Ons het mos gehoor in vers 8 sê Jesus, want julle Vader weet wat julle nodig het voordat julle hom vra. En tog is dit so wonderlik dat ons met ons behoeftes na die Here toe kan kom. Dan die woorde vergewe ons ons sondes. En dit gaan oor belydenis. Deel van ons gebed behoort opregte, berouvolle belydenis van ons sondes te wees. Ook nie maar somme net so 'n luk raak vergewe genadiglik al ons sondes nie. Nee, ons moet dink oor wat het ek verkeerd gedoen en dan moet ons dit na die Here toe neem en ons moet dit voor hom bely vir hom sê dit was verkeerd, ons is berou daaroor, vergewe ons asseblief in u groot genade dit wat ek nou hier verkeerd gedoen het. En dan soos ons ook ons skuldenaars vergeef, bevat die element van barmhartigheid. Die Here is barmhartig oor ons en hy is van harte gewillig om ons ons sondes te vergeef. So behoort ons ook barmhartig te wees en van harte bereid te wees om diegene wat teenoor ons oortree, hulle ook van harte te vergeef. Lei ons nie in versoeking nie. Maar verlos ons van die bose. Hier sien ons die element van afhanklikheid. Vader, ons weet dat die siele vyand vandag strikke van versoekings vir ons gaan stel en o ons trap so maklik in hierdie strikke. Daarom vra ons, neem u ons hand, lei ons, rig u ons voetstappe dat ons hierdie struike sal misstrap, dat ons nie in versoeking sal kom nie. Dis net U wat ons hiermee kan help. En dan sluit Jesus die gebed af met die woorde: "Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen." En dis die element van erkenning. Ons erken dat daar niemand soos u is nie. U is die enige ware regte God wat alles geskep het. U is die heerser van alles. Aan u krag is daar geen einde nie. Ja, daar is geen wese op die aarde of in die heelal so heerlik soos u nie. Ons harte is gevul met verwondering oor u. En dan kan 'n mens amen sê. Kom ons sê dankie. Vader, ons wil vanmôre net baie dankie sê vir hierdie kosbare modelgebed wat Jesus vir ons daargestel het. Baie baie dankie dat U ons leer hoe om te bid en ja dat ons ons gebedslewens hiervolgens kan inrig. Ons harte is so vanmôre gevul met aanbidding teenoor U. U is wonderlik. U is aangrypend. U is so kosbaar vir ons. Help ons asseblief deur hierdie dag. Lei ons voetstappe en wees met ons asseblief in Jesus se naam. Amen. Vriende, mag jy vandag 'n liefelike en 'n geseënde dag in God se teenwoordigheid hê.